Dink voor hierdie boodskap. Hoe voel jy op die oomblik van jou eie lewe? Want ek dink dit is baie belangrik, want Jesus het gekom om ons 'n kwaliteit lewe te gee. In ons tyd gaan dit oor 'n kwantiteit lewe. Hoe besig ek is, hoe vol my program is. Want dit bepaal of ek suksesvol of onsuksesvol is. En dit is eintlik alles behalwe. Jy kan rondhardloop van plek na plek en jy kan nog steeds 'n leë lewe hê. Nie noodwendig nie, maar dit kan. Maar 'n kwaliteit lewe maak saak. Kwaliteit. My lewe moet I want to have a quality life. En miskien gaan dit vanoggend juist daaroor. Maar baie dankie dat julle voor die tyd so 'n bietjie na my luister. Ek groet u vanoggend in die naam van God wat ons ken as 'n goeie God. Ek groet in die naam van Jesus wat hierdie God, hierdie goeie God lewe op aarde kom uitleef het. En ek groet in die naam van die Heilige Gees wat hierdie goeie God lewe in ons lewens 'n moontlikheid maak. Mag die Here gee dat hierdie goeie God vanoggend u lewe sal aanraak deur sy seun Jesus en die werk van die Heilige Gees. Baie dankie dat julle gekom het. Ek glo dit gaan 'n baie goeie oggend wees. Ek voel dit binne my. Ek was die week in welkom een van my ou lidmate 98 ouderdom gaan begrawe en ek het weer 'n klomp van die ou lidmate ontmoet. En weet jy, ek wil vir julle een ding sê wat ek hier agter gekom het in hierdie week toe ek daar met hulle gesels. Ons lidmate soek 'n persoonlike aanraking van 'n lewende God. God is nie teologie nie. God is nie 'n kerk nie. God is nie eers godsdiens nie. God is 'n persoon waarmee jy 'n persoonlike verhouding moet hê. Want sonder persoonlike verhouding bly God net teologie. Bly maar net 'n kerk met godsdiens. Maar wanneer God vir jou 'n werklikheid word en dat jy met hom persoonlike verhouding het, dan word elke dag 'n avontuur met hom. Want jy ontdek hom in alles. Jy ontdek hom in die plante, in die bome, in die voëls, ontdek in jouself, ontdek dit in ander mense, ontdek dit in soveel dinge. En jy sien uit na elke dag. Want dit bly 'n ontdekkingsreis na hierdie lewende God wat ons kan aanbid. Ek is op hierdie oomblik besig om 'n baie baie besondere boek te lees. Die boek se naam is A Loving God. A Loving God Will Change Your Life. Ek weet nie of jy die liedjie ken nie. Almal ken hom, hy word op trouwens baie gesing. Love kom nou changes everything. Love changes everything. Oukies, en dit is natuurlik nie hierdie soetsappige oppervlakkige liefde waarvan ek nou praat nie, maar weet jy, wanneer jy iemand liefhet, verander jy daai persoon se lewe. Liefde verander mense. Liefde verander nie omstandighede nie. Maar liefde verander mense. En God van liefde het mense kon verander deur sy seun Jesus wat liefde geleef het. En daarom wil ek hoop en bid dat ons in hierdie gemeente die God van liefde elke Sondag sal ervaar. Hier sit mense miskien hier wat in hierdie hele week nooit gehoor het, van niemand gehoor het, dat hy of sy jou liefhet nie. Dis verskriklik, weet jy, dat daar mense in hierdie wêreld leef wat nooit hoor dat daar iemand is wat hulle liefhet nie. Het jy hierdie week het gehoor? Van iemand? Ek is lief vir jou. Ek dink ek het my vrou dit gesê, nou nie, en nie skandis nie. Ek is lief vir jou. Gee om vir jou. Ook as jy kan dit nooit te veel sê nie. Ek kan dit ook nie ooit te veel hoor nie. Ek is lief vir jou. Dit is so ongelooflik om dit te kan hoor. Mag die Here gee dat dit hierdie week meer en meer in ons lewens sal waar word. Ja, as daar iemand langs jou sit, jou man, jou vrou, jou vriendin of wat,
Zelfs jou pa of jou ma, kan jy nou van ons bid, sommer die een persoon sy hand vat, jy hoef jy te doen nie, glad nie te doen nie, maar sommer net die hand vat en vasthou, en te sê, deur dit te doen, ek is lief vir jou. Piet, ek waardeer jou, dis goed vir my, dat jy saam met my vandag hier sit. Kom ons bid saam, net soos hier sit. Goeie, genadige, liefdevolle God. Dankie dat u ons nie in ons ou Adam natuur gelaat het nie. Maar dat ons deur u opstanding Jesus Christus by u Jesus lewe uitgekom het. Dankie Jesus, dat u vir ons een spieël geword het, waarin ons ons meer en meer kan sien, soos u ons sien. Dankie dat u gekom het, Jesus, om ons te kom wys, hoe u Vader ons oorspronkelijk gemaakt het. Dankie dat u opstanding ons wedergeboorte geword het, sodat ons saam met u Jesus kon opstaan in 'n nuwe lewe. Dankie Heilige Gees dat u in ons woon. Dat u nuwe lewe moontlik maak. Ons wil hierdie lewe elke dag leef. Ons is hier, liefdevolle God, om u liefde stem te hoor. Wil u vanoggend deur u liefde ons kom arresteer? Dat ons vanoggend elkeen sal weet, dat u ons so lief het. Dat u u seun gegee het. En dat u vanoggend vir ons deur u woord sal kom wys, dat ons hierdie lewe kan leef tot eer van u naam. Ek bid vir hierdie land van ons met sy mense, dat ons deur u goddelike liefde mekaar sal lief hê en Suid-Afrika 'n nuwe plek sal maak in Jesus se naam. Amen. Nou ons gaan saam lees uit Efesiërs 2. En ons gaan lees die eerste 10 versies. Nou het ons dominees verram vir julle so bietjie ook hier by die kerk ook so bietjie Bybelkennis gee. Nou, jy weet seker dat Paulus het amper 3/4 van die Nuwe Testament geskryf. En Paulus het 'n hele klomp briewe geskryf, veral aan gemeentes, soos die Korintiërs. En hier skryf hy aan die gemeente van Efese. En in hierdie gemeente van Efese kom hy en hy verkondig in hierdie gemeente vooral een levende Jesus, een levende God. Weet jy, een klompie jare gelede is die kerk en die wereld sy gelowiges geskok deur 'n boek van Robinson, wat 'n dominee was in die tyd. En sy boek sy naam was God is Dead. Dit was die boek, God is Dead. En weet jy, en baie mense sê dat hulle glo, maar eintlik is God vir hulle dood. Want jy sien, as jy nie verhouding met God het nie, is hy dood. Want as jy nie verhouding het met iemand nie, word daai persoon eintlik dood. 'N verhouding is belangrik met enige persoon wat vir jou kosbaar is. En daarom hoop ek jy sit volgend hierin. Luister wat Paulus sê, in Efesiërs 1 vers 1 tot 10. Hy sê van Paulus, 'n apostel van Christus, Jesus, deur die wil van God, aan almal in Efese wat aan God behoort en in Christus Jesus glo, genade en vrede vir julle van God ons Vader en Here Jesus Christus. En dan hoofstuk 2. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het.
Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Van wie ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons van dood wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is jy gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie uit julleself of julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. 'N opstandingslewe. 'N opstandingslewe. Vers 5. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Oukies. Dis net God wat lewe kan gee. Die mens kan baie dinge doen. Die mens is in staat tot baie dinge, maar een ding wat die mens nie kan maak nie, is lewe. En weet jy, die God van liefde waarin ek en jy glo, het Jesus uit die graf laat opstaan. As Jesus nie opgestaan het, sê Paulus in 1 Korintiërs 15, 13 tot 19, was Jesus die grootste leenaar wat ooit geleef het. As Jesus nie opgestaan het nie, is ons Christene die grootste dwaase wat ooit bestaan het. Daar word gesê, en nou moet jy nie skrik nie, dat tot 50% en meer van mense wat sê dat hulle gelowiges is, nie meer glo aan die opstanding van Jesus. En as ons nie glo in die opstanding van Jesus nie, glo ons ook nie in ons eie opstanding. En daarom ek vanoggend voor u almal kon sê, in hierdie gemeente bely ons dat Christus gesterf het, maar dat hy opgestaan het. Ons glo dit. Want God wou nie hê dat ons in die graf van ons ou Adam lewe sou bly nie. Maar dat ons saam met Jesus sal opstaan in 'n nuwe Jesus lewe. Want Jesus se opstanding is ons wedergeboorte. Wat beteken dat ons nou 'n opstandingslewe het? Ons sal en gaan nooit meer sterf nie. Ja, ons gaan dood. Maar onmiddellik na jy dood is, keer jou gees terug na God. Dit staan so. Prediker 12 sê, en jou gees en jou liggaam keer terug na die stof toe, en jou gees keer terug na God toe. Die oomblik wat jy sterf, is jou gees by God. Gaan lees maar die verhaal van die ryk man en Lazarus. Toe Lazarus dood is, is hy onmiddellik deur die engele na die plek geneem van die gelowiges waar Abraham is. En toe die ryk man dood is,
is hy onmiddellik na die plek waar daar groot hartseer en pyn was. Moet nou nie weer vir die mense sê, weet jy nie, doen nie, ander sê, al die ryk mense gaan hel toe, en al die arme mense gaan hemel toe. Nee, ek sê dit nie. Glad nie. Ek sê net, Jesus het 'n verhaal vertel. Al wat ek vir u wil sê is, oekies, kinders van die Here verhuis, hulle gaan nie dood nie. Ons keer terug na waar ons behoort. I go back where I belong. En ek hoop jy sit vanoggend hier en jy glo dit. Drie verhale wat ek jy wil vertel. Drie hoofstukke van 'n verhaal. Drie hoofstukke. Die eerste hoofstuk se naam is Ek was geestelik dood. Dit sê Paulus vir ons. Geestelik dood. Julle vers 1. Dis nou Efesiërs 2 vers 1. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes. Jy sien my boetie en my sussie. Adam het in sonde geval. Adam het 'n verkeerde keuse gemaak. En die mense na hom het net soos hy verkeerde keuses gemaak. Jy gaan nie eendag hel toe omdat Adam 'n verkeerde keuse gemaak het nie. Jy sal eendag hel toe gaan omdat jy aanhou verkeerde keuses maak sonder Jesus. Ons gaan nie op grond van iemand hel toe nie. Ons gaan op grond van iemand hemel toe. Sy naam is Jesus. Maar weet jy, God se liefde het nie toegelaat dat ons vasgevang bly in die graf van die ou Adam lewe nie. Daar's mense wat daar rond buitekant rondloop wat nog steeds in die graf van 'n ou Adam lewe vasgevang is. En hierdie Adam lewe, hierdie Adam lewe is 'n lewe van ek is nou maar sleg. Ek is nou maar net sleg. Oukies, in Jesus is jy nie sleg nie. Jesus is jy gered om 'n nuwe lewe te lei. Wat is sonde? Sonde is om 'n lewe te lei wat God vir jou nie bedoel het nie. Kort saak. God het nie bedoel dat ons in sonde sal lewe nie. God se doel is dat ons 'n lewe sal lei tot sy eer en sy verheerliking. En dis nie 'n sondige lewe nie. Sonde maak jou iets wat God jou nie gemaak het nie. Nee, ek wil dit herhaal. Sonde maak jou iets wat God jou nie gemaak het nie. Want God het jou gemaak en dit staan in die Bybel na sy beeld en sy gelykenis. En dit beteken ek kan wees soos God. Ek lyk soos God. Ek is nie God nie. Maar ek en jy dra in ons die karakter van God. Dit is dan verskriklik en ek sê dit vir jou uit my hart uit. Elke mens in hierdie wêreld het God binne hom. Want God het elke mens gemaak. God maak geen mens sonder om binne in hom te wees nie. Maar weet jy wat? Jy moet God binne in jou ontdek. Jy moet sy stem kan hoor. En dis 'n geestelike wonderwerk. Want solank jy dit nie in jou lewe het, dat jy 'n ontmoeting het met hierdie lewende God, wat binne in jou is nie, is jy geestelik dood. Jy hoor nie sy stem nie. Jy lees die Bybel en jy verstaan nie. Jy sien die natuur daar buitekant en jy sien God nie. Jy sien, ons almal was geestelik dood voor Jesus se opstanding uit die dood. Die hele Ou Testament vertel ons die verhaal van mense wat geestelik dood is. Hulle het probeer lewend word deur wette en deur regulasies en deur offerandes en hulle wil hulle self probeer lewend maak. My boetie en my sussie, jy kan by die huis hierdie toets gaan doen. Gaan staan daar op 'n plek wat niemand jou sien nie, want hulle gedink jy's gek. En vat jou in jou hare en kyk of jy kan optrek. Jy gaan dit nie regkry nie, weet jy. Net so min kan jy jouself lewend maak. Net God kan dooie mense lewend maak. Net God kan dit doen. En ons was almal geestelik dood.
En daarom is jouw eerste hoofdstuk van jouw levensverhaal geestelijk dood. En sommige mensen is dit ook die laatste hoofdstuk van hulle leven. Geestelijk dood. Geestelijke dode mensen zal niet voor altijd samen met Jezus wees nie. Amen. En daarom is daar sommige mensen wat leven, levenslang leef, geestelijk dood geboren en geestelijk dood sterven. Ik wil jou vragen. Het jy geestelijk levend geword? Omdat jy God binnen in jou ontdek het. Hy kom nie in jou nie, hy is in jou. Maar jy moet hom ontdek. Het is een ongelooflike wonderwerk, wanneer jy ontdek, maar hierdie God wat altijd myne is, is nie net daar nie. Hy is daar, zodat ek en hy een verhouding met elkaar kan hê. Daarom die tweede hoofdstuk van hierdie verhaal is geestelijk levend. Het is een wonderwerk. Vers 4, Efesiërs 2 vers 4, die God wat rijk is in barmhartigheid, het ons door sy grote liefde, waarmee ons lief gehad het, toe ons dood was door die misdade, levend gemaakt saam met Christus, uit genade is julle gered. Ook is genade, genade beteken, dat jy hierdie levende God, in jou binnenste ontmoet. Jesus het gekom, om hierdie ontmoeting moontlik te maken. God wou nie hê dat jy in hierdie vloek van die ou Adam moet voortlewe nie. God se liefde was so groot, dat sy enigste begeerte is om jou uit die graf van leven, om geestelijk dood te wees, leven te maak. God het geen baan aan die dood van een sondaar, en daarom hy sal verlore gaan. God se grootste begeerte is, dat jy hom sal ontdek, vir wie jy is. Ook kies, want God het jou een keuse gegee, het jy geweet? Luister mooi, jy kan kies om verlore te gaan. God het gekies dat jy nie moet verlore gaan. Daarom het Jesus gestuur. Dat is net een manier om hel toe te gaan. En dit is om te weier om Jesus te kies as die verlosser van jou lewe. Jy sien ook iets, dat is nie hierdie ding van, as jy gebore word, is daar stempel op jou voorkop, wat sê, jy gaan hemel toe, en de volgende ou, jy gaan hel toe nie. Daar bestaan nie seker goed nie. God is nie God, wat speelietjie speel met mensen se levens nie. Jy sit vanoggend hier, en jy het klare keuse gemaakt in jou leven. Jy het gekies, om toe te laat, dat Godse liefde, jou levendig maak, uit die graf, van die ou Adam lewe. Jy kan kies, jy moet het aanvaard. Of jy kan kies, dat daar nie een God is nie. Dat Jesus nooit bestaan het nie, en dat Jesus nooit opgestaan het nie. Dit is jou keuse. En daarom, een geestelike dooie mens, hoor wat ek nou sê, echt goed dit met sy hele leven. Een geestelike dooie mens, en ek wil het eindelijk nou verskrikkelijk kries stel, gee elke dag die reuk van sy dood in die wereld af. Jy ruik om. Sy lewe ruik dood. Maar iemand wat geestelijk levend geword het, echo die lewe van een levende Jesus in die wereld. En bring die reuk wat lewe bring in mense se levens. Want jy gee een nieuwe reek af. Jy is een aroma van lewe. Mense wat geestelijk dood is, gee die aroma van dood af. Hulle lewe is so. En hierdie mense probeer hulle dooie lewe, lewendig maak, met baie dinge wat hierdie wereld ons bied. En weet jy, hoe meer jy hierdie dinge doen, om jou geestelijke dood weg te steek, hoe meer word jy dood. Want eindelijk is daar nou in Afrikaans, ek het gesoek daarvoor, daar is nie dood, dooder en doodste nie. Ek dink die vergelijking is dood, mors, dood, gevrek. Maar dit klink... Geestelijk dood. Of geestelijk levend.
En Jezus is gekomen en het in die graf uit opgestaan. En 1 Petrus 1 vers 3 sê vir ons, ons het opgestaan saam met hom en dit het vir ons die wedergeboorte bewerk. Hierdie wedergeboorte beteken, ek is nie meer dood nie, maar ek lewe. Ek is nie meer verlore nie, ek is gered. Ek gaan nie meer hel toe nie, ek gaan hemel toe. Dit is wat Jesus vir ons kom doen. My boete en my sussie, kom ons kyk na ons eie lewens. Nie julle nie, ons. Kyk na ons eie lewens. Leef jy 'n dooie Adam lewe of leef jy 'n lewende Jesus lewe? Ek wil afsluit. Die derde hoofstuk. Sien ek vanoggend is 'n kort en saaklik. Geestelik dood, geestelik lewend en geestelik tuis gekom. Ek het geestelik tuis gekom. Dit is wonderlik. Paulus sê in vers 6, Efesiërs 2 vers 6. In Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood. En hier kom 'n wonderlike ding by. En ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. My boetie en my sissie, ons gaan nie hemel toe nie. Ons is reeds in die hemel. Hier staan dit. Soos ons saam met Jesus opgestaan het, het ons saam met hom opgevaar en sit ons nou saam met hom aan die regter van God. Hier staan dit. So het God ons laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Oukies, toe God ons geskaap het, het hy ons geskaap binne in 'n paradys. God het ons nie binne hel geskaap nie. Ons het die hel in die wêreld gebring. Paradys beteken hemel. Adam en Eva is in die hemel gebore op aarde. Sonder sonde. Onthou? Sonder sonde. Dit spel hemel op aarde. Kan jy jou voorstel dat ons 'n wêreld het wat een klap sonder sonde is? Geen sonde nie. Ek wil net vir jou sê, jy moet wakker skrik, want jy is in die hemel. Toe daai een vroukie wat ons daar ingehard het, met die babietjie wat pille gedrink het. Help my babietjie asseblief, want ek is so bang as hy wakker word as hy dood. As hy wakker word, is hy dood. Nou, as daar geen son op aarde is nie, dan moet jy weet, ons moet wakker word, ons is in die hemel. Maar Adam en Eva, deur hulle verkeerde besluit, teen God, het hulle die hemel verloor. En is hulle buite die paradys. En die hele Ou Testament vertel vir ons 'n verhaal, hoe lyk dit buite die paradys? Hoe lyk dit buite die hemel? Kain, buite, net buite die hekke van die paradys. Slaan hy sy eie broer dood. En ons kan aangaan. Noag kom in die ark en hy drink om dronk. Abraham lieg oor sy vrou. Dawid pleeg oorspel. Mense maak mekaar dood en belieg mekaar en bedrieg mekaar. Dit is die lewe buite die paradys. Dis hoe dit lyk, dis hoe dit nog lyk. Maar toe het God 'n keuse vir ons gegee. Hy het gesê, ek gaan die hemel terugbring aarde toe. En Jesus kom aarde toe en hy bring die hemel terug. Hy bring terug wat ons verloor het in Adam. Alles wat ons verloor het in Adam het Jesus ons kom teruggee. En vir 3 jaar het hy het gedoen. En weet jy wat die mense met hom gedoen? Wat hom doodgemaak. Want hulle kon nie vat dit wat God vir hulle wou gee nie. Dat is mense vandag wat God meer haat as hulle die duiwel haat. En Jesus kom, en hy kom demonstreer, hoe het God ons eintlik gemaak. Toe hulle Jesus sien, toe sien hulle God. Hy sê dit ook. En die mense, en veral die kerkmense, is so kwaad, want dit wat hulle probeer, doen het al die tye, van Adam se sonde af. Het Jesus kom wys, is nutteloos.
al julle wette, en al julle godsdienst, en al julle probeer, en al julle offerandes, het niks gehelp nie. En weet jy, die Jode het hom doodgemaak daaroor. En hulle maak Jesus dood, en hy word begrawe, en hy staan op, en weet jy wat? Na 40 dae, vaar hy op na die hemel. En Paulus sê, en ons het saam met hom opgevaar, ek gaan op hemelvaarts aand, as julle kerk toe kom, met julle praat oor, hy het weggegaan, om altyd by ons te wees. Hy het weggegaan, so dat hy altyd by ons kan wees. Kom luister donderdag. Maar ek wil afsluit. En weet julle, Jesus moes gesê, Johannes 14 vers 2 en 3, ek gaan om julle plek voor te bereid, so dat julle kan wees waar ek is. Nou kom Paulus, en Paulus sê, waar is julle op die oomblik, in julle geestelike lewe? Waar is jy geestelik op die oomblik? Jy is geestelik op die oomblik, saam met Jesus, op die troon, langs God die Vader. Dit is jou plek, jou geestelike plek. Vlees hier, maar geestelik reeds daar. Oukies, luister mooi na my, en ek hoop dit gaan jou skok, en ek hoop dit gaan so skok, dat jy my sal glo. Jy gaan nie hemel toe nie, jy is reeds in hemel, in Jesus Christus. Dit is jou posiesie, en daarom leef ek vanuit my posiesie uit. As jy uit die posiesie van, ek is maar een sondaar mens in die stof, en ek is nou maar bedoel vir die hel, gaan jy so lewe. Jou geestelike posiesie bepaal jou identiteit hier op aarde. Een mens wat altyd armsalig lewe, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, ek is nie werd nie. Wie, hoe leef jy so? Ek is niks werd nie. Maar iemand wat lewe, ek is een koningskind, ek is gered, ek is, my sondes is vergewe, ek is een nuwe mens, dit gee jou identiteit, en jy begin vanuit jou identiteit te lewe, oekies, luister mooi na my, en die kerk, en ek sê dit met alle hartseer in my hart, het te lang vir mense gepreek, julle is verlore sondaars op pad hel toe, oekies, ek sal dit nie verkondig nie, dan is die waar nie, ek kyk na julle, as mense vir wie Jesus gesterf het, en opgestaan het, en julle saam met hom laat sit het, aan die rechting van God die Vader, want dis julle posiesie, geestelik, en jy moet vanuit die hemel uit lewe, nie vanuit Adam lewe nie, ek lewe vanuit Jesus, dis een nieuwe lewe, 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand een Christus is, is hy een nieuwe mens, ek sien meer een Adam mens nie, ek sien Jesus mens, en daarom die laatste paar versies, Efesiërs 2 vers 8 tot 10, wat Paulus sê, is een loflied wat hy uitsing, en ek gaan daarmee afsluit, dit is een loflied, hy sê, uit genade is julle gered, en dit nie deur julle toedoen nie, dit is een gave van God, dit is een geskenk van God, genade beteken een vrye gave, wat jy nie verdien nie, jy het nie betaal daarvoor nie, dit is genade, genade is, dat jy nou besef, ek is een koningskind, en ek het nou toegang tot die troonkamer, saam met Jesus, want hy het my oopgesluit, en dat ek vanuit die posiesie sal begin lewe, en dan sê Paulus in vers 10, dan word julle die mense, wat God julle bedoel het om te wees, om die goeie dinge te doen, waarvoor God julle bestem het. Jy sien ook iets, is een radikale verandering van lewe, is een radikale verandering van lewe, die Latijnse woord daarvoor is radox, en radox beteken om in jou wortelstelsel veranderd te word, radox, is radikaal, radical, jy is nie net getrim nie, jy is nie net so bykie aangepas nie, jy is nie net so bykie gepaint nie, jy is nie so bykie gepanelbeat nie, nee, jou wortelstelsel is nou verander, jy dra nou nieuwe vrugte, want jou wortels bepaal jou vrug, en jou wortels is, ek is nou in Christus. Jou vrug, Galasiërs 5, liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, dis die vrug wat jy dra, uit jou radox uit, uit jou wortelstelsel. Weet jy ookies, dis die opstandingslewe. Een opstandingslewe is een lewe
wat God uiteindelijk van die begin af jou bedoel het. Adam het gemis. Jesus het het kom teruggeer. En in jou keuse vir oggend, wil jy Adam, ou Adam mens bly, of wil jy een Jesus mens wees, wat opgestaan het, saam met hom, en saam met hom aan die rechterhand van God sit. En jy sal nooit weer die Adam lewe wil lei. En die mense sal weet, jy leef een opstandingslewe. Amen. Here, baie dankie, dat hierdie verhaal, is nie maar net drie hoofstukke nie, dit is die verhaal van elke kind van u. Dankie dat ek nie meer dood is, geestelik dood is nie, maar dat u my lewend gemaakt het, saam met u Seun Jesus. En dat ek thuis gekom het, aan die rechterhand van God, saam met Jesus. En dat ek nou weet, ek is een koningskind, wat een lewe het, wat sin maak, in Jesus' naam. Amen. Kan ek vir iets vertel, maar ek wil nie, jy moet dink, dit is nou so'n bykie spog van my kant af, asseblief. Ek vertel dit, of vir jy net te sê, wat is besig om te gebeur. Jy weet, hierdie boodskappe van Sondag is nou op die internet, is oorals waar die mense dit kan hoor, en daar is mense wat reageer daarop, want hulle ken my e-mailadres en hulle skryf my terug. Selfs van Australië af, van die Filippyne af, het ek al een boodskapje gehoor, van mense wat die boodskap ontvang het. En daar is een man, wat vir my skryf, hy is hier in ons land, maar hy is ver van hier af. Hy sê vir my, op my bucketlist, het ek ingevul, ek wil een dag die voorreg hê, om in Roosendaal se kerk een diens by te woon. Weet jy wat? Dit maak my klein voor die Here. Om te besef hierdie man sê dit is op my bucketlist. Ek wil een dag hier kom om 'n diens by te doen. En daarom wil ek vir jy sê, ek glo my hele hart dat Roosendaal gaan 'n groot verandering bring. Nie omdat ek hier is nie, glad nie. Maar omdat God besig is om iets te doen. En weet u, toe ek in Welkom was, in Welkom Westpark gemeente, het ek iets beleef wat baie min predikante ooit beleef. En dis herlewing. Weet u, hoe lyk dit, as jou kerkdienst in die aand 7 uur begin, en 5 uur sit die kerk vol mense. Weet u wat gebeur met jou as predikant, dat hulle luidsprekers buitenkant sit, sodat die mense in die karre na die boodskap kan luister? Weet jy wat gebeur wanneer myner mense, myn mense, tot bekering kom? En vir 3 jaar het ons herlewing beleef. Vra Hama, sy was in ons gemeente, vra maar vir hulle wat in ons gemeente was. In Westpark gemeente, sy het groot geworden. Leonie, ek vertel nie, dit is die waarheid. En dit was vir my die grootste wonderwerk in my lewe, om herlewing te kan beleef, wat ek niks mee te doen het nie. Ek raak 'n toeskouer van dit wat gebeur. En daarom wil ek hê dat ons in hierdie gemeente een ding sal voorbid, en dit is dat mense by Jesus sal uitkom, sodat hulle lewens kan verander. En ek dink Suid-Afrika het dit so nodig. Weet jy, toe die hoofregter gestap het na die speaker se stoel toe en gaan kniel het en gaan bid het, het daar in die geestelike wêreld iets ongelooflik gebeur. Daar het 'n skuif plaasgevind en ons gaan dit sien. Ons gaan dit sien. Ek hoop, jy glo saam met my, there's a new day coming. There's a new day on the horizon. Want die hoofregter van Suid-Afrika was gewillig om voor almal te kniel en te bid in die naam van God, die Vader, Seun, Heilige Gees, dat Suid-Afrika sal verander. It's going to happen. En ek en jy wil deel wees daarvan. Die Here seën julle.
Ek stuur die huis toe met hierdie woorde, mag die goedheid van Jesus Christus julle vul, mag die liefde van God in julle liefde laat leef, mag die Heilige Gees se teenwoordigheid, God se teenwoordigheid, vir jou laat wees in hierdie wêreld.